Goeiemôre, dis Donderdagoggend en ek groet julle elkeen hartlik hier vanaf die walle van die groot rivier. En dis vir my opvallend wat tans in die wêreld ook aan die gang is, hoe die Amerikaners willens en wetens die Chinese probeer uitlok tot konflik. Hoe die Amerikaners deur die Oekraïense aksie waaroor hulle vir hoeveel jaar gewaarsku is en gepleit is en gevra is vir oplossings dit nie gekry het nie, die Russe gedwing het in 'n oorlog in, en nou staan hulle terug en sê, die Russe is die aggressors want hulle het Oekraïne binnengeval. Dis jammer dat mense nie die werklike geskiedenis en verhale agter die Russe ken nie, en ook nie wat het hulle geword sedert die val van kommunisme nie. En as ons na die track records gaan kyk van Amerika se leiers en die van Rusland, dan sal ons sien dat Rusland baie meer vir hulle mense gedoen het as wat Amerika gedoen het. Die vraag is net, hoekom wil Amerika die wêreld in 'n oorlog dompel? Is dit om meer geld te maak, voorspoed te beleef, wat daarmee saamgaan? En 'n mens kan 'n reguit streepie deurtrek na Suid-Afrika, wat histories in ons land plaasgevind het, wat ook deur hulle veroorsaak was. Dan kan ons nie anders as om bekommerd te wees nie, en te wonder, waar gaan alles eindig, as daar nou 'n wêreldoorlog moet uitbreek? Ten spyte van China se waarskuwings, het Nancy Pelosi, 'n kongreslid, liberalis, toch Taiwan besoek, nadat die Chinese gevra het, dat het nie gedoen word nie, en toch het die Chinese nie in oorhaas daarop gereageer nie. Maar hier's doelbewuste uitlokking ter sprake. En baie keer wonder ek, wat is die verband, alhoewel ek eintlik weet, tussen die agendas in die wêreld en waar Suid-Afrika by hierdie planne inpas. Daar is geen enkele berig van vooruitgang nie. Ek lees van toenemende plaasaanvalle, ou mense wat wreed aangeval en vermoor word. Net gister was daar 'n plaasaanval in Piketberg, 120 km vanaf Kaapstad. Dis areas wat beskou was as gebiede met minder misdaad, en tog sien ons al hoe meer en meer dat plaasaanvalle ook in daardie omgewings voorkom. Dis asof die hele wêreld aangegryp is deur chaos en dat alles wat sleg is, goed is. En wet en orde deurgangs van minder belang is. Veral as ons kyk na die verkrachtings ook by Kreersdorp, waar die groep mans die vrouens om die beurt verkragt het. Ek lees van petroljoggies wat wil staak. Ons het pas die Tembisa geweldig gehad, geweld, waar hulle baie skade aangerig het, en ook aan hulle eie gemeenskapskade berokken het, en tot niemand se verbasing nie, is beerdkrag terug. So ten spyte van die res van die wêreld binne in ons eie konteks hier in Suid-Afrika, wil ek 'n aanhaling maak, wat deur 'n oorlogsveteraan geskryf is, 'n Suid-Afrikaanse veteraan, waar hy daar sê, I served my country, dis in daai stukkie daar langs my kop, dan sê hy daar, I was once willing to give my life for what I believed this country stood for. Ek was bereid om my lewe te gee vir dit waaraan ek geglo het, of wat ek geglo het, ons land voorstaan.
vir veiligheid vir ons mense, misdaad beperk. En dan gaan hy voort en hy sê, today, I'd give my life to protect my family from what this country has become. En daarin verwoord hulle eintlik soveel as wat die Suidlanders sê. Ons land en sy mense het ons bedreiging geraak. En dat ons voedanig moet voorberei dat ons eie mense kan beskerm teen dit wat hierdie land geword het sedert 1994. Wat hierdie land geword het. Dis 'n land met die hoogste moordsyfer ter wêreld. Misdaad loop net eenvoudig los rond en daar's geen behoorlike polisieering nie. Daar's geen polisie-leiding nie. Bekesele is waarskynlik die swakste polisieminister in die geskiedenis van die mensdom. Maar steeds bly hy die minister en gaan hy aan. En ons moet onsself die vraag vra, waar staan ons te midde van hierdie wêreldchaos, wat dreig om in 'n wêreldoorlog uit te loop, want dit lyk of al die provokasie daar is om mense in 'n oorlog in te dwing. Waar staan ons as individue binne in hierdie chaotiese misdaad land van ons? En dan is daar 'n persoon wat vir my gekontak het, of 'n opmerking gemaak het en gesê het, dat hy kan nie meer goed sien nie. So hy kan nie deelneem aan hierdie ding wat ons sê, ons moet ons mense en ons families beskerm nie. Today I give my life to protect my family. Maar 'n persoon wat nie 'n wil het nie, sal uit die aard van die saak vir jou niks beteken nie. Maar al is 'n persoon gestremd, oud, jonk, sieklik, maar hy die wil, dan is hy meer as welkom, want jy gaan veel verder kom as jy die wil het om jou mense te beskerm, as 'n jong gesonde man wat nie die wil het nie. Jou wil om jou mense te beskerm, jou wil om jou volk te beskerm, jou wil om 'n verskil te maak vir jou mense, 'n wil om 'n verskil te maak in die chaotiese omstandighede waar binne ons in hierdie land lewe, en op 'n baie klein manier dan ook 'n rol te speel internasionaal waarvan ons almal deel is. As jy die wil daarvoor het, dan sal jy 'n verskil maak. Maar as jy nie 'n wil het nie, bly liewer weg. Want jy het klaar oorgegee. Jy het klaar teruggetrek, jy het klaar verloor. En as jy nie die wil het nie, is daar geen pad vorentoe nie. Mense sê altyd, dis nie 'n skande om te val nie. Dis nie 'n skande om onder te gaan nie. Inteendeel is 'n leerproses, maar dit gaan oor hoe jy opstaan en voortgaan en aangaan en net nooit eenvoudig ophou of ingee nie. Jy moet die wil hê om te slaag. 'n Persoon met 'n wil, al het hy nie arms of bene nie, al kan hy nie sien nie, of behoorlik hoor nie, die man met die wil sal dit maak. Ek werk eerder saam met diegene met 'n wil, as met diegene wat nie 'n wil het nie. En op 'n snaakse manier praat ons hier van die skape van die bokke skei. Maar ek laat dit in die hande van ons hemelse Vader om dit te doen, maar uiteindelik weet ek, ons gaan 'n klein groepie wees wat ons lewens sal neerlê
om ons families te beskerm van dit wat hierdie land geword het. Dink daaroor. En terwyl jy jou kondensmelk koffie geniet vanoggend, as jy nog nie aangesluit het by die Suidland verdediging nie, doen dit nou. Dalk is jy een van die handjievol wat bereid is om jou lewe neer te lê. Sterkte.